Die week se storie is Jan en die Boentjie Rank. Jan en die Boentjie Rank. Dan lees ons gou-gou saam. Eendag was daar 'n seentjie. Sy naam was Jan en hy het by sy ma gewoon. Hy het nie 'n pa gehad nie. Toe sy pa nog gelewe het, het 'n nare reus sy pa se harp gesteel en ook sy hen wat goue eiers gelê het. Ons het nie meer geld vir kos nie. Daardie nare reus het ons hen gesteel. Neem die koei mark toe en gaan verkoop haar sodat ons kos kan koop, sê mamma. Jan neem die koei mark toe om haar te gaan verkoop. Op pad mark toe loop Jan die slagter raak. Hy bied vir Jan 5 towerboontjies aan in ruil vir die koei. Jan gee vir hom die koei en neem die towerboontjies. Jan se ma is baie kwaad. Sy gooi die boontjies by die venster uit. Het jy ons koei, oh sorry, koei vir 5 boontjiepitte geruil, vra sy. Jan sê, die slagter het gesê, dis towerboontjies, mamma. Daar is nie meer kos nie. Daarom gaan Jan en sy ma sonder kos bed toe. As ek die koei maar net vir geld verkoop het, sou ons kos gehad het, dink Jan. Die volgende dag staan daar 'n hoë boontjierank langs die huis. Jan besluit dadelik om met die boontjierank op te klim. Toe Jan heel bo kom, sien hy dat die nare reus daar woon. Hy sien sy pa se hen wat die goue eiers lê, as ook sy harp onder die reus se bed. Daar is ook 'n groot sak goud. Vinnig gryp hy die goue eiers van sy pa se hen en klim weer met die boontjierank af. Die volgende dag klim Jan weer met die rank op om sy pa se hen en die harp te gaan haal. Saggies haal hy die hen en die harp onder die reus se bed uit. Op daardie oomblik skrik die reus wakker. Hy spring oorent om Jan agterna te sit. "Hierd, wat maak jy? Bring terug my goed," skree die reus. "Jy het hierdie goed by my pa gesteel," sê Jan. Jan klim vinnig by die boontjierank af. Die nare reus kort op sy hakke. "Gee my hen terug," skree die reus. "Mamma, bring gou die byl," skree Jan. "Haai, jy het jou pa se hen gekry," sê mamma. Soos blits kap Jan se ma die boontjierank af. Voordat die reus vir Jan kan vang, stort die hele boontjierank ineen. "Ek is so bly jy het jou pa se goed teruggekry," sê mamma. "Nou is ons nie meer arm nie," sê Jan. Van toe af was Jan en sy ma nooit weer arm of honger nie.